Mijn naam is Zaak Hendricks en ik vertolk die rol van André Jansen van Rensburg. Thuis en Trix gaan oor Thuis en Trix, wat een broer en sister is. En hulle kry 'n klou in Johannesburg om een syndikaat te gaan onderhavel in Mosselbaai, waar hulle drie couples moet dophou. André en Chandra is definitief die Brangelina van die dorp. En hulle appearance en façade wat hulle voorgee is meer belangriker as enige iets anders. Ek dink hy gee voor dat hy regtig die nice mens onder die son is, which he is, maar daar is altyd 'n onderliggende ding wat hy wil hê. Hoe goeders ontrafel en wie op die einde van die dag die berries is, is nou maar iets wat mens moet sien as jy die movie kyk.